In goedenavond van mij en van ons referendumdebat, die thema veiligheid. En ons deelnemers, die minister van Wet en Orde, meneer Hermes Kriel, en die leier van die ANP, meneer Jaap Maree. Voor minder dan 10 dagen gaan blanke Suid-Afrika naar die stembus om die richting te kiezen waarin die land gestuurd moet worden. Een zaak wat thans druk bespreek wordt, is die hoë vlak van misdaad en geweld in die land. Ik heb reeds ons gasten voorgesteld, en soos wat ons gewone formaat is, het ons een muntstuk opgeskiet om te bepalen wie gaan eerste of laatste praat. Minister Hermes Kriel het die lood gewin en hij het besluit om eerste te praat, wat betekent dat meneer Jaap Maree laatste zal praat vanavond. Ons gee elkeen nou die geleentheid van zo'n minuut om openingstellings te maken. Meneer Kriel. Baie dankie meneer Robinson. Goeienavond meneer Maree. In die ANP se lyfblad die Afrikaner op 29 januari sê meneer Jaap Maree, Jaap Maree daag Hermes Kriel tot debat oor geweld. En dan sê meneer die berig verder, gaan hy kans sien vir die debat teen meneer Maree? Wel meneer Maree, ek sien kans en hier is ek. Kan ek toch net sê, in hierdie debat van ons, kan ons asseblief so naas moontlik aan die waarheid hou. In die Afrikaner van die 5de februari word die volgende stelling gemaakt. Die PAC het reeds bijna 200 politiemanne vermoor. Dis eenvoudig net nie waar nie. In diezelfde Afrikaner staan die volgende. Meneer Maree, dat is die leier van die ANP, sê dat meneer Kriel na bewering zelfs so ver gegaan het, as om te sê dat met verskerpte politie optreden naar rechts, dit om nie kan skeel hoeveel wit lyke daar lê nie. Dis nou ek. Meneer, ek wil vir u sê, dis eenvoudig nie waar, dat ek ooit iets so iets in my lewe gesê het nie, ek sal dit nooit sê nie, enige iemand, in Suid-Afrika wat te sterwe kom, is net nie vir die Suid-Afrikaanse politie of vir my goed genoeg nie. Dank. Goed, baie dankie meneer Kriel. U het so 1 minuut 17 sekondes gepraat. En meneer Maree, nou die geleentheid vir u. Die groot rede vir die wetteloosheid en die onbestendigheid en die insekuriteit wat vandag in Suid-Afrika bestaan, is die rol van die vriend en vijand wat in die Suid-Afrikaanse regering sy beskouwing radikaal omgedraai is. Die vroere vijanden, die ANC en die communistische partij, is nou die bondgenote van die regering. En die hele samenleving is daardoor ontwricht. Dit is een totale ommekeer en een disoriëntasie, vooral in die veiligheidsmachte. Die feit is dat die ANC kan nou self by die polisiereserviste aansluit, terwyl daar een verbod is dat die AWB bijvoorbeeld daar kan aansluit. Dus die rol wat nou vervul word deur die vroeëre vijand, moet in die veiligheidsmagte het totale frustrasie skep. En natuurlijk, met die disoriëntasie wat in die samenleving ontstaan, skep jy die gunstige voorwaardes vir geweld en wetteloosheid. Goed, meneer Maree, jy was een bietjie korter geweest, is omtrent 1 minuut en 4 secondes. Baie dankie vir die deelname. Goed. Meneer Kriel, laat ons reageer. Vooral wat meneer Maree nou gesê het, is die feit dat die oorzake van die geweld in die land of die misdaad kan hoofsaaklik toegeskryf word aan vijanden wat vandag vriende is. Wie is die vijanden vandag en wie is die vriende? Meneer, die vijanden van hierdie land is mense wat sê dat hierdie land met geweld reg gekry kan word. Die ANC is nie 'n vriend van die nasionale partij nie. Maar die nationale partij erken die realiteite van ons land. En dit is, daar is soeits soos die ANC. Daar is hemelbreë verskille in beleid tussen die nationale partij en die ANC. Baie groot verskille. Maar ons glo dat om die onderhandelingstafel moet ons daar die verskille uitmaak. Meneer Maree se stelling dat die AWB lede nie nou aan die polisiese reservemag kan behoort nie, is verkeerd, meneer Maree. Daar bevel enige iemand, nie meneer, ek het reeds aangekondig dat daar die beperking wat daar bestaan het, gaan verwyder word. Ek het oor die naweek aangekondig, voor die naweek. Ek het het weer eens by die persconferentie, wat gehandel het oor die nieuwe planne van die politie, het ek gesê dat daar die beperking gaan verwyder word. Mense van die AWB, van die Wenkommando, van die Nationale Partij, van die ANP, enige iemand wat saam met ons in die Suid-Afrikaanse politie geweld en misdaad wil bekamp,
is baie welkom om aan te sluiten. Kan ik net genoeg tussen beide kom daar en vraag, meneer Kriel, ik neem nou niet in die politieke gesprek deel nie, maar als een gewone burger van die land, zou ik zeggen dat bekommer een mens nogals dat zekere mensen wat actief betrokken is bij politiek en wat gewapend in die openbaar optreden en de politieke hoedanigheid, nou ook reserviste kan wees, gaan hulle nie die politiek net indra aan die politiek en dan in die politie nie, en dan kan het een grote probleem skep. Nee, ons het baie streng regulaties wat ons sal uitvaardig, dat mense wat aan politieke partijen behoort, mag nie die feit dat hulle reservist is, tot voordeel van hulle politieke partij gebruik nie. Maar ons glo dat as dan mense is, ongeacht wat die spectrum van die politiek is, wat wil help om misdaad in Suid-Afrika te voorkom, moet hulle deel word van die Suid-Afrikaanse politie, zodat ons op georganiseerde basis misdaad kan voorkom. Goed, meneer Marais, dan wil ek vir u die vraag vra op grond van dit wat u van tevore gesê het, en dit is dat die misdaad in die land of die geweld is hoofsaaklik toe te skryf van die feit dat mense wat vroeger vijanden was, nou vriende is. Sou u dus sê dat alle misdaad in die land ook toegeskryf kan word deur die feit dat die ANC nou ontban is? Ja, ek sal nie sê alle misdaad, maar die geweldige opwelling van misdaad sedert 1990, na die februari 2 toespraak, het gepaard gegaan met die ontbanning van die ANC, die nuwe situasie wat ontstaan het, dat die ANC nou as 'n politieke partij behandel word, terwyl hy weier om 'n politieke partij te word. Hy sê hy bly 'n liberation movement, en hy weier om geweld af te sweer. Met respect, meneer Marais, hy is in verbondgenootskap met die AWB, wat ook nie 'n politieke partij is nie, en hy het ook 'n militaire vleuel. Die AWB, meneer Robinson, kan nie gaan kyk by binnenlandse sake, is geregistreer as 'n politieke partij. As ons dan by die waarheid moet hou, moet ek vir u ook... Ja, hy is baie welkom. Hy is baie welkom. Goed, we kan nie verder voortgaan om die vraag te antwoord. Ek het gevra, die onderskeid is in politieke geweld en misdaad. Kyk, jy het met die hele sociaal-economische toestand te doen. Toe die regering begin het om zwart en wit economisch gelijk te maak, het hy een economische toestand geskep waardoor hy gedwing was om inflatie te gebruik om die blankes se lewensstandaard af te bring. Meneer Kriel sal weet, daar is bepaal dat die blankes se welvaart mag net met 0,4% stijg, die swartes sin met 3,56, die kleurlinge met 2,74 en die indiërs met 2,55. Dus daar word, die blankes word gepenaliseer, en in die verarming wat plaasvind, moet daar uit die blanke gemeenskap ook groter misdaad kom. Die werkloosheid, die armoede dat in Pretoria moet 15.000 blankes elke maand kos en klere kry vir hulle kinders. En wat die swartes betref, daar is die wet van stygende verwagtings in werking gestel, en namate die verslapping van die gesag ingetree het, het die toestande gunstiger geword vir die wetteloosheid. Goed, kom ons gee nou geleentheid van meneer Kriel om te reageer daarop, maar julle wat heel wat stellings gemaak, vooral rondom die ekonomiese posisie. Baie dankie, meneer Robinson. Dit is die eerste keer in my lewe wat ek hoor dat daar 'n beperking op die blanke van 0,4% geplaas word om ekonomiese stygging in sy lewensstandaard. Ek weet nie waar dit vandaan kom nie. Dit is definitief nie 'n regeringsbesluit nie. So waar daar die storie vandaan kom, weet ek. As u nie weet nie, dan kan u sê, as u nie weet nie, kan u nie sê, dat is nie, meneer. Dit is eenvoudig nie waar nie. Laat ek net dit my tyd, Dr. Gerard Kruiser het dit aan die ekonomiese adviesraad gestel. Dit is gepubliseer. Dit is eenvoudig nie korrek nie. Dit is nie regeringsstandpunt nie. Ek daag u uit om dit ontken in die openbare. Ek sal op openbare verhoog met u gaan. Maar ek sê dit nou, meneer, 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 dat dit is nie waar nie. Maar laat ek met u stelling een bykie opneem, dat sê dat 2 februari daar een opwelling van misdaad was. Dit was lang voor 2 februari, meneer Marais, voordat hierdie verklaring gemaak is. Na mate werkloosheid in hierdie land toegeneem het, het ons 'n stygging in misdaad gehad. En die oorsaak van werkloosheid, meneer, in Suid-Afrika, is nie soos u sê, dat ons moet terugkeer na die verwoerdiaanse tydperk, toe die stygging in lewensverwagting of vooruitgang van die blanke in Suid-Afrika 6% was nie. Dit is 'n valse beeld. Meneer, 'n valse beeld
Want toe daardie stygings plaasgevind het, was ons nie onder 'n totale wêreldboikot ten opsigte van ons uitvoere, ten opsigte van ons invoere, ten opsigte van geldmarkte wat vir ons beskikbaar was nie. En wat ons vandag oes, is die effek van apartheid. En 'n neerstem, meneer, gaan vir ons weer by die situasie inbring. Dat ons verdere ekonomiese sanksies teen ons gaan hê, daar's nie twyfel daaroor nie. U sien wat die wêreld sê omtrent ons. En moet ons nou werklik in hierdie dag aangaan om ter wille van 'n ding wat nie gewerk het nie, soos apartheid, en Dr. Treurnig, u bondgenoot stem saam dat apartheid is verby. Ons moet ons nou ter wille daarvan teruggaan. Ons is nou in die politieke debat weer, en kan ek net vir u kortliks vra, minister Kriel, om net die onderskeid te tref tussen politieke misdaad of politieke geweld en misdaad. Wat is die onderskeid? Want ek dink albei van julle praat sommer net in die algemeen oor misdaad, maar daar is geen twyfel nie, daar is 'n onderskeid tussen die twee. Correct. Wat kan jy net vir ons daai onderskeid maak en wat is die syfers? Het jy syfers met, of nie? Met groot liefde. Daar is 'n dramatiese verandering sedert Februarie ten opsigte van politieke geweld. Voor Februarie verlede jaar nou wat? 1990. Ja? Toe die president sy toespraak gemaak het. Tot daardie stadium was die totale objek van geweld, politieke geweld in hierdie land van ons, was die wit mense, hulle was die objek en die staat, omdat hulle 'n gesamentlike aksie gehad het teen apartheid. En na die 2 Februarie het dit feitelik totaal verdwyn. Die geveg is nou tussen swart op swart vir politieke positionering in Suid-Afrika. Maar meneer, daar het 'n geweldige verandering gekom. Ja, nee. Goed, meneer Marais, kom ons gee u geleentheid om te reageer. Ek wil daarom net eers meneer Kriel reghelp oor sy storie van 1960. Die Rand Daily Mail van 30 Julie 1966 het geskryf: "The nation is suffering from a surfeit of prosperity, and Dr. Verwoerd can command almost unlimited funds for all he needs at present in the war in the way of military defense. He can claim that South Africa is a shining example of peace in a troubled continent, if only because of the overwhelming domestic power he can always demand for peace. Thanks to the recent judgment in the Hague, he can snap his fingers at the United Nations." Nou wil u nou vir my vertel, dit is nie 'n toestand van perfekte landbestuur nie. En onthou nou, in 1960 met Sharpeville en Langer, was daar 'n uitvloei van kapitaal uit Suid-Afrika. Die aandelebeurs het in die grond gestort. En die oppositie het probeer om die land onregeerbaar te maak. En binne 2 jaar het Dr. Verwoerd dit reg gekry, omdat hy getoon het, hier is 'n regering wat bereid is om die land te verdedig teen die buiteland, teen binnelandse ondermyning en wat doelgerig op sy beleid afstuur. Meneer Marais, kan ek nou kortliks vir 'n paar vrae vra op grond van dit wat minister Kriel nou reeds hier so gesê het? Het omstandighede sedertdien verander in die sin van sanksies wat toegepas is en boikotte? Kyk, ek sou vir u wys hoe meneer Harry Oppenheimer gesê het. Sanksies, ekonomiese sanksies, het niks te doen gehad met die afskaffing van apartheid. Dit is die weerhouding van buitelandse lenings. En dit is veroorsaak deur die respondabele beleid van hierdie regering dat hy in die kloue van die internasionale geldmag gekom het en nou kan hy nie, dus hy sê, hy kan nie sanksies opgehef kry nie as hy nie 'n tussentydse regering instel nie. U weet, die Wêreldbank eis dit. Kan ek vir u vra meneer Marais, hoekom is sanksies ingestel? Die sanksies sê hulle is ingestel omdat die buiteland Suid-Afrika wil regeer en nie wil toelaat dat ons hom regeer nie. Hulle sê natuurlik, né, dat dit was vanweë apartheid en soos wat ek u eie standpunt verstaan, wil u dit herinstel. Ek sê met ander woorde bereid om die gevolge daarvan te dra. Kyk, apartheid is nie ter sake in hierdie debat oor die referendum nie. Nee, dit gaan oor die vraag. Beide van julle het dit aangeraak en dit, ons gaan weer terugkom na misdaad. Dit gaan oor die vraag wat op die stembrief staan. Daar staan nie apartheid nie. Daar staan die voortsetting van die hervormingsbeleid wat gelei het tot hierdie ekonomiese ellende, die werkloosheid, die wetteloosheid, die plakkery, die rampokkery waarmee ons in Suid-Afrika te doen het. Maar is dit u beleid? Is dit u beleid apartheid? Kyk, wat is die verskil tussen apartheid en afsonderlike ontwikkeling? Geen. Terwyl dit vir u om te sê, kan ek vir my vra? Nee, maar u vra mos nou vir my. Hoekom word apartheid aangeval, maar nie afsonderlike ontwikkeling nie? Wat is die verskil tussen apartheid en eie soortige ontwikkeling, wat die kerk se term was? Maar wat is u beleid? Dit is wat ek vra. My beleid is dat daar 'n erkenning moet wees van die
goddelik beskikte verskille wat daar tussen menslike en rassegroepe bestaan. Om 'n orde in die staat te skep wat die konture van rasseverskille volg. Goed. Wat jy dit of jy dit noem, segregasie of afsonderlike ontwikkeling of apartheid maak geen verskil nie, dis die beginsel wat 'n saak is. Goed, ek dink ons kan nie verder oor hierdie saak redeneer nie. Weerskant en ek het u geleentheid gekry, geen minister Kriel, ek het u geleentheid gegee meneer Maree. Kom ons kom terug na hierdie kwessie spesifiek van misdaad in die land. En ek wil in die besonder praat nou teenoor u minister Kriel oor die kwessie van bedreigings van weerskante. Ek het in hierdie week dinge gehoor wat my bekommer het. En die besonder dat daar die moontlikheid is van optrede uit regse oorde indien daar 'n neestem sou wees. Is dit so? Is jy bewus daarvan? En indien wel, wat sal jy omtrent doen? Meneer, nee, dis nie 'n dreigement nie. Dit het reeds plaasgevind. Ons het reeds gesien dat van regse kant af skole, poskantore ensovoorts opgeblaas word. Ek weet nie of dit op vanaand se nuus is nie, maar daar is vandag 'n televisietoring in Port Elizabeth omgewing omgeblaas. En ek sê vir u dis die regses gedoen. En ek sê vir u meneer dat 'n nee stem beteken verdere opblaas van goed in hierdie land. Ons kan nie so aangaan deur die metodes van die ANC nou hytjie mytjie oor te neem deur die regse groepe nie. Dit kan nie so gebeur nie. Dan is ons land presies terug waar ons was voor Februarie die 2de 1990 toe ons die hele aksie teen staatsgesag ontman het deur mense vrylik aan die politieke proses te laat deel. Goed, ek wil nog 'n ander vraag vir u vra en dit is die volgende. U het as 'n lid van die regering deel gehad aan die ooreenkoms wat bereik is met die ANC, nie u persoonlik nie, maar die regering as sodanig dat hulle al hulle wapenopslagte plekke sal uitwys. Dit was al in Februarie, 12 Februarie verlede jaar as ek reg onthou. Correct. En nog steeds het die ANC nie geweld afgesweer nie en nog steeds is daar die wapens nie uitgewys nie. Hoekom so? Nee, dis nie heeltemal korrek nie. Die ANC het wel gewapende geweld opgeskort. Dit is wel so. Dat hulle nie hulle cache-huis soos dit bekend staan uitgewys is nie, is ook so. Daar is baie dringende samesprekings aan die gang. U sal onthou wat gebeur het by Kodesa se opening. Toe daar die geveg was tussen my staatspresident en meneer Mandela en wat ons gesê het, daar sal nie ooreenkomste in hierdie land aangegaan word in verband met die toekoms van hierdie land voordat die probleem van hierdie wapenopslagplekke en die hele kwessie van MK gehanteer is nie. Wat bedoel jy by gehanteer? Wat bedoel jy by gehanteer? Dit moet opgeskort word, meneer, en daardie wapenplekke. Wat moet opgeskort word? Die gewapende geweld moet afstand van gedoen word. En moet afgesweer word. Afgesweer word. MK moet sy bedrywighede wat hy mee besig is in opleiding moet hy staak. En derdens, meneer, wat baie belangrik is, ons moet daardie wapenopslagplekke moet behoorlik gehanteer word. Meneer Maree, wil jy kortliks reageer want dan het ek 'n paar vrae vir u. Ek wil terugkom na wat meneer Kriel nou gesê het dat daar nou regse geweld was. Kan ek vir u herinner wat u in 1983 in die Kaapstadse provinsiale raad gesê het? Daar het u na die progressiewe party verwys en het gesê verwerping van verpligte rassescheiding is 'n keuse vir verpligte rasseintegrasie. En toe het u aangegaan, u sê die PFP se strewe na veelrassige skole en afskaffing van groepsgebiede het hy gesê, daardeur skep u 'n klimaat vir revolusie. Want u hou nie rekening met die aspirasies van die wit man in hierdie land nie. En toe het hy dit gesê, daar's net een ding wat erger is as 'n swart revolusie en dit is 'n blanke revolusie. Ek stem nog altyd saam dat kan ek vir u beide van u sê, beide van u is eintlik buite orde, maar dit gaan nog nie steeds oor misdaad nie. So as u vinnig die punt maak, dan gee ek vir minister Kriel die geleentheid om daarop te antwoord en dan kom ons terug aan misdaad. Ek wil net die punt maak dat hy het gesê as skole oopgestel word en groepsgebiede skep dit die voorwaardes vir revolusie onder die blankes. En nou het hulle te gegaan en groepsgebiede afgeskaf en veelrassige skole gestig. So op sy getuienis het hy nou die voorwaardes vir revolusie geskep. Nou moet hy daaroor huil nie. Dat ons hoor wat sê minister. Nee, maar meneer, die dinge het ons daarom baie verander sedertdien. Suid-Afrika is mos nie dieselfde plek as wat hy was 100 jaar gelede of 20 jaar of 10 jaar gelede nie. Natuurlik het die dinge verander, meneer. Natuurlik. Maar selfs in u geval, meneer Maree, het die dinge baie verander.
baie verander. U het nog al die tyd die AWB verwerp toe hulle gestig is, toe die KP hulle omarm het. U het die KP verwerp, meneer. U het die KP verwerp en nou, nou dat ons by hierdie referendum kom, is dit u bondgenote vir hierdie... Wat bedoel u dit verwerp? Nee, kom, meneer, kom. U het gesê, u wil niks met die AWB te doen, nie. Ach, kaf, man. En nou omarm jy hulle. Jy weet nie wat jy praat, man. Dis goed, waar, kan ek vir albei vir u vraag, kom ons los hierdie punt, want dit is kennelijk heeltemal af van die onderwerp af. Kan ek vir u vraag ten opsigte van die kwestie van geweld? Meneer Marais, keer u regse geweld soos wat reeds plaasgevind het af of nie? Die regse geweld wat u na nou verwys, is seker die ding wat in die onlangse verlede plaasgevind het. Bomontploffings? Ja, nee, ek dink dit is sinvol. Daar... Maar keer u dit af? Ja. U is in een bondgenootskap met een partij, volgens soos wat u dit vir my uitgewys het, die AVB. Is daar enige voorwaardes waaronder u dink, die rechtervleel of die AWB of die eistergarde moet tot geweld toetree? En wat is daar die omstandighede en sou jy dit goedkeur? Kyk, in ons geskiedenis, of dit nou al by Slagtersnek was, en of dit by Amajuba was, wanneer een regering die Afrikaner volk sy regte wil ontneem, dan het die Afrikaner volk tot middels buiten die parlement gegaan. En as hierdie regering aangaan om ons aan een ANC-regering uit te verkoop, soos ek stellig voorspel is wat bezig is om te gebeur, dan skip hy die voorwaardes waar hy die Afrikaner sy demokratiese reg ontneem en vir hom geen keuse laat as om buitenparlementêre middels te gebruik. Wat bedoel u nou? Precies wat bedoel u is daar die omstandighede wat, en wie is die ons? Sê vir my eers, wie is die ons? Wie is die ons van wie u praat? As ons regte ontneem word, wie is daar die ons? Wel, dit kan u vertolk as vertegenwoordiging van my partij, die mense aan die rechterkant, die Afrikaner oppositie van die regering. Aan die rechterkant? Aan die rechterkant? Ja, die hele Afrikaner oppositie. En wat moet ontneem word voordat u tot daar die stap sal oorgaan? As hulle oorgaan om nou een tussentijdse regering in te stel waarin communiste opgeneem gaan word, soos wat Thabo Mbeki gesê het, dat na hierdie referendum, as hy nie stem wen, gaan hulle een tussentijdse regering instel vanuit Kodesa, wat betekent communiste daar worden opgeneem. En dan, soos dit ooral gegaan het, wanneer die regering met die communiste in koalisie gegaan het, neem die communiste oor. Kan ek vir u vraag? Ons is nie bereid om onder een communistische regering te staan. Gaan u tot geweld oorgaan, indien daar communiste in een interim regering is? Wel, dit kan u aanneem. Ons gaan nie een communistische regering aanvaar, wat op een onwettige wijze op die witman in Suid-Afrika afgedwing is. Dank u, meneer Marais. Meneer Kriel, gaan daar communiste wees in die interim regering? Kan ek so vir meneer Marais baie duidelik daarop antwoord? As ons, en dit is die nationale partij en sy bondgenote in hierdie referendum, op die 17de van maart een ja-stem kry, sal ons dit aanvaar as een goedkeuring van die meerderheid van blankes in hierdie land, dat ons kan voortgaan om een oorgangsregering en een eventuele grondwet daar te stel. En as u nou die mense wil bang maak met communiste, meneer, communisme is verby. Kyk hoe lyk Amerika. Kyk hoe lyk die rest van die wereld. Die laaste ou paar communistiekies wat oor is, sit hier in Suid-Afrika. En hulle het geen invloed meer nie. Geen invloed nie, meneer. Die vraag so, is, meneer Kriel, regtig waar, wie in daardie regering gaan wees, sal wees 'n kwestie van onderhandeling in die proces. U sal nie een probleem daarmee hê dat daar een communist in een interim regering is nie? Ek dink nie daar sal een communist in een interim regering wees nie. En sou daar een wees, sal hy soveel min seggenskap daarin hê, meneer, dat het werkelijk nie, maar nie van belang gaan nie, wees. U sal nie vier voet vaststeek en sê, u sal nie een interim regering aanvaar indien daar een communist voorgestel word nie? Nee, dit mag wees dat die ANC, wat mense in sy struktuur het, en wat wel communiste is, mag besluit om so 'n persoon in te skakel. Dit is hulle keuse, net soos hulle nie vir ons kan sê wie ons in daardie tussentydse regering moet hê nie, sal ons nie vir hulle sê nie. Maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan nou oor is communisme nog werklik 'n bedreiging in hierdie land? Ek sê nee, die communistiese party is 'n partytjie in hierdie land wat amper met respek kleiner is nog as die ANP. Meneer Marais, watter bedreiging hou die communistische partij vir u persoonlik in? Die communistische partij oorheers die hele ANC. As meneer Kriel dit wil ontken, dan wil hy niks met die werklikheid te doen hê nie. Vier
regering nou, van die 36 hoofbestuurslede van die ANC is internationaal erkend dat 24 communiste is. Nou wil u nog praat van één communist. Dis mos 'n totale misleiding. En nou weet u mos, as so 'n meerderheid daar is, dan sal hy sy wil laat geld. Wat is die bedreiging wat die communistische party vir u inhou? Laat ek vir u twee dinge. Hier is die African Communist van die eerste kwartaal 1990 waar hulle sê the ultimate goal of the national liberation struggle is the seizure of power by the people. En dan gaat hulle in en dan sê hulle render South Africa ungovernable. Kan hulle dit doen? Kan hulle dit doen? Deur stakings. Die communistische partij. Ja, nou, die communistische partij beheert COSATU. Hij beheert die ANC. En deur stakings en massademonstraties wil hulle die land onregeerbaar maak. Nou, die beste van my weet is die communistische partij 20.000 sterk. Dis wat hulle sê. Hier reken hulle hou daar die bedreiging in. Kijk, in alle landen van die wereld was die communistische partij een klein, harde knoets van revolutionaire. Dis nie, die communistische partij was nooit een massabeweging nie. Maar laat my net vir u verder sê. Nee, maar ons het nog net 2 minute oor en ek wil elkeen die geleentheid gee om sy finale stelling te maak. Heel goed. Net kort, ek asseblief. Wel, nee, as u... Wil jy ek nog iets sê en dan my laaste stelling? Goed, kom ons reel so dat ek gee nou die geleentheid in sy laaste stelling vir minister Kriel om vinnig te praat. Ons het nou 'n bietjie minder as 'n minuut oor en dan vir u ook 'n laaste minuut. Goed, minister Kriel. Kan ek onmiddellik sê? Die nasionale party, meneer Maree, wil ek vir u onmiddellik mee gerusstel. Gaan nie toelaat dat die communistische party of die ANC 'n gesogenaamde seizure of power uitoefen in hierdie land nie. Dit is hoekom ons onderhandel oor 'n nuwe regering. Ons gaan ook van wet en orde se kant af nie toelaat dat hierdie land ungovernable gemaak word nie. Ons het sopas 'n plan aangekondig wat die politieke probleme aanspreek, wat 'n geweldige invloed sal hê op die hele misdaadstoneel waarvoor die Suid-Afrikaanse polisie hulle self in posisie stel. En ek glo meneer, dat soos die Suid-Afrikaanse polisie, so glo ook die nasionale party, so glo ook die regering, dat hierdie land 'n land van wet en orde moet wees, of dit nou is en of dit in die toekoms sal wees. In daardie verband sal die Suid-Afrikaanse polisie, vir wie ek die hoogste respek het, want ons het wonderlike mense in die Suid-Afrikaanse polisie, sal daardie mense hulle rol speel om ons land te beveilig. Baie dankie. Daar staan by my geen twyfel wat dit betreft. Laat hy nog so'n sekonde wat gesteel, ons gee die geleentheid vir meneer Maree net so'n bietjie oor 'n minuut. Goed. Kyk, ek wil net vir u sê, ek het net nou gesê, daar is groot verskille tussen u en die communistische partij. U het die beginsel van een mens stem aanvaar omdat die communiste dit wil hê. U het alle apartheidswette afgeskaf omdat die communiste dit wil hê. Nee. Natuurlik ja. So, die verskil tussen u en die communiste is minimaal vandag. Maar ek wil vir u verder sê, u het my gevra, wat is die gevaar van die communiste vir ons? Hier is 'n rubriek wat in Amerika verskyn het deur eerwaarde Robert Slim. Hy sê, the ANC has a hidden agenda. This is the complete destruction of the Afrikaner race, language, culture and even religion. Dit is waarom hulle die land wil onregeerbaar maak, om die witman van Suid-Afrika voor die loop van die geweer tot onderwerping te bring. En hierdie nasionale party was nie, dat het nie beswaar gehad dat die witman van Rhodesia onder 'n communistische regering kom nie. Hulle het nie beswaar gehad dat die witman van Suidwes onder 'n communistische regering kom nie. Om watter rede sal hulle beswaar hê dat dit hier in Suid-Afrika gebeur? En dan het ons, u moet gaan weer die ANC se Freedom Charter lees. En u moet die Civil and Criminal Code van die ANC gaan lees. Ja, en dan moet u sien wat wil hulle met die witman in Suid-Afrika maak. Goed, baie dankie meneer. Dit is die einde van vanaand se referendum rubriek. Baie dankie vir beide van u se deelname.